Hallo oukies, dit is juffrou Megan en ons gaan vandag deur die leerpapier vir kwartaal 2 vir haar kappery vir jou Junie eksamen. Okay, jou eksamen tel uit 55 en jy het 'n uur om dit te skryf. Okay, so onthou hierdie kwartaal het ons meerderheid gaan oor die ontvangsarea en ontvangs en dan so bietjie oor haar anatomie. Okay. So baie belangrik hierso is jy gaan nou eendag gaan werk, jy is in die ontvangsarea, jy is die ontvangsdame of jy werk daar naby. So dis 'n paar belangrike goedjies wat jy moet weet en moet doen om mense te laat welkom voel en professioneel te kan wees. So groet en ontmoet jou kliënt. Jou groet van die kliënt is die volgende manier verder as die eerste indruk. Onthou daai eerste indruk wat jy iemand sien is jy hou van die persoon of jy hou nie van die persoon nie. So dit is jou eerste indruk oor hoe jy beoordeel sal word. Nuwe kliënte wat die salon binnekom, moet welkom voel. Moenie vergeet dat hulle in 'n onbekende omgewing binnekom nie. Hulle weet nie wat om te verwag nie en ken ook niemand wat binne die salon werk nie. Net so moet die gereelde kliënt deel voel van die besigheid en verwag dat die bekende gesigte wat hulle gereeld sien, hulle sal herken en hulle ook verwelkom. Ons het in die klas gepraat, jy stap in by 'n plek en jy is vreemd, jou ma het dalk vir jou 'n afspraak gemaak by 'n haarsalon en jy stap daarin en jy ken niemand nie. So jy wil dadelik welkom voel, jy wil dadelik iemand sien wat jou mooi groet en hallo, hoe kan ek help? Jy wil so iemand hê en jy moet ook daai persoon wees. Ons kan mense wys dat ons hulle onthou deur die manier waarop ons hulle groet. So nommer 1, daar stap iemand in. Jy stop dadelik wat jy doen. Jy maak oogkontak, jy sê goeiemôre of goeiemiddag meneer, mevrou. Hoe kan ek vandag help? En dan gaan jy aan en as die persoon nou daar is en sy het 'n afspraak, dan wys jy vir haar waar is die wagarea. Jy kan vir die kliënt 'n drankie aanbied. Tee, koffie, water, party salonne soos ons gesê het alkohol of champagne of sulke goedjies wat die mense drink. Party plekke het waar jy kan kos koop, so jy vat vir die persoon dalk 'n spyskaart en hulle moet van daar af kies. En daai enetjie wat ons baie belangrik gesê het is, jy wys vir die persoon waar is die badkamer. En om die kraak na die kliënt te kyk terwyl hy of sy wag. As die persoon nou lank daar sit, dan gaan jy letterlik elke 5 minute en jy sê, is mevrou nog reg, is daar nog ietsie wat ek vir meneer of mevrou kan kry. Hanteer navraag. Ons wil hê besoekers moet kliënte word en daar is maniere om dit te laat gebeur. Ons wil hê mense moet ons sien as professionele kommunikeerders. Professionele kommunikeerders vind plaas wanneer ons die behoefte van ander op 'n vinnige en besigheidswyse hanteer of verwag. Navraag wat deur 'n persoon of 'n kliënt of oor die telefoon gedoen word, moet op dieselfde manier vinnig en beleefd hanteer word. So, dis sê maar iemand wat bel en hulle sê, ek wil graag weet hoeveel kos dit om my nails en my hare te doen, of iemand wat wil weet hoe lank dit vat, of wat 'n tipe haarkleur is daar, so jy moet die navraag mooi kan hanteer. Dan effektiewe kommunikasie vind op die volgende manier plaas. Nommer 1 is spraak, wat jy sê en hoe jy dit sê. Hoe ons praat met ander is baie, baie belangrik. Dan luister, jy luister na 'n kliënt en jy hoor die versoek wat die ander persoon sê. Jy luister nie net om dadelik vinnig te praat nie, jy luister mooi na wat sy sê. Dan as jy ontvangstannie is, moet jy mooi kan skryf, want dit wat jy skryf, gaan jy later weer na moet kyk, en as jy nie weet wat daar staan of die tyd of wat se diens jy moet doen nie, dan gaan dit 'n groot boeboe wees op die ou einde. En dan jou liggaamstaal, die manier waarop jy jou postuur, uitdrukking en jou maniere kommunikeer. Ons het die foto's ook gekyk, as jy dadelik met jou hand op jou heupe staan, lyk dit of jy 'n bietjie wil fight, of as jy jou arms vou, dan lyk dit of jy kwaad is en nie lus vir mense is nie. Dan laat aankomelinge, daar gaan skaars 'n dag verby, waar daar iemand is wat laat is vir hul afspraak nie. Mense is nie doelbewus laat nie, dit is net een van daardie dinge wat toegeskryf word
aan moderne lewende vervoer of hold-ups, op die laaste minuut pligte en probeer om 'n besige dag in te druk. Almal het 'n inpak op tyd, ongelukkig is dit nie jou tyd wat hulle in die meeste gevalle gebruik nie, dit is die volgende kliënte se. In 'n situasie waar die kliënt laat opgedaag het, moet jy veral simpatiek en begrip hê. Nou, as jou eerste kliënt laat is, gaan jy later begin met jou tweede kliënt en dan gaan jy super later begin met jou derde kliënt. So jy moet, as jou eerste persoon al laat is, moet jy al begin planne maak, laat jy 'n bietjie vinniger werk sonder om slordig of so te wees. Dan ongeskeduleerde aankomste en instappies. Die kliënt wat sonder 'n afspraak opdaag, moet altyd geakkommodeer probeer word, indien moontlik. As jy oor die situasie vanuit hul oogpunt dink, het hulle die besluit geneem om in jou salon in te kom. Hoekom? Is dit omdat hulle deur iemand anders aanbeveel is? So onthou, daai persoon het verby die salon gestap en sy het vandag gedink, vandag wil ek my hare laat was en blaas. So sy stap net daarin, sy het nie 'n afspraak nie, niks nie, en dis 'n geldjie wat daar gaan inloop, want as jy hare blaas, gaan jy betaal word daarvoor. So jy gaan 'n plan maak om daai persoon te probeer akkommodeer. Dan gee aandag aan kliënte en navraag. En hierdie ouetjies is belangrik, ek gaan dit vra, so fokus mooi op dit. Daar is 4 tipes vraestyle. Okay, so jy vra, hier's 'n tannie wat nou net in jou salon ingekom het, jy het nie 'n idee wat sy wil doen nie, jy ken haar glad nie, jy wil net 'n bietjie meer oor haar probeer uitvind. So die eerste tipe is 'n oop vraag. Dit is goed om te gebruik as jy meer in diepte inligting van die kliënt wil kry. Dit begin gewoonlik met wie, wat, wanneer en hoekom. Watter produk gebruik jy op jou hare? En sy kan sê, mousse of Garnier of ek sit net haarspray in of ek doen niks met my hare nie. Wanneer laas het jy jou hare gewas? So dit is 'n oop vraag. Jy kan honderde antwoorde kry. Gister, eergister, 'n week terug, nou net. Daar's baie antwoorde. Hoe gereeld gebruik jy hitte op jou hare? Dan die volgende tipe vraagie daarso is 'n geslote vraag. Okay, daarso is hy, geslote vraag. Dit is nuttig vir 'n vinnige ja of nee. So die persoon kan letterlik net ja of nee sê. Het jy al jou hare gekleur? Ja of nee? Wil jy ek met jou help in my etenstyd? Ja of nee? Is jy daarteen om jou kuif na die ander kant toe te skuif? Die persoon kan net ja of nee antwoord. Daar kan nie 'n miskien of 'n ander antwoord wees nie. Dan die volgende een is 'n gevoelvraag. Hierdie vraag is op die kliënt gefokus. Hoe voel jy daaroor om jou hare kort te sny? En die persoon sal antwoord, ek gaan baie hartseer wees as my hare kort is. So die persoon het 'n emosie daarso, ek gaan kwaad wees of ek gaan hartseer wees. Hoe voel jy oor 'n totale kleurverandering? Ek hou nie daarvan nie, ek hou daarvan, ek wil dit doen, ek dink dit sal baie nice wees. En dan die laaste is 'n keusevraag. So jy gee vir die kliënt 'n keuse en hulle kan sê 'n ja of 'n nee. Sal jy inlos opknapper verkies of een wat uitspoel? Sal ons kyk of daar vandag tyd is om die diens te doen of moet ons dit oor 'n tydperk doen? Waar dra jy graag jou kuif? Kan ons jou hare pink of blou streepies insit? Moet ons dit kort los of lank los of kort sny? Die persoon het 'n keuse daarso. Okay, dan visuele hulpmiddels is 'n belangrike rol as prentjies. Hulle kan 1000 woorde spreek. Die term is 'n ou oorwerkte kliseë, maar dis baie waar. So die persoon kom daar in die salon en hulle wil hulle hare kleur of sny en hulle bring vir jou nommer 1 dalk 'n prentjie. Okay, so prentjies dra aspekte van haarstyle of effekte oor wat baie moeilik is om in woorde te sit. So jy wys die prentjie en ek wat die stylus is, het 'n redelike idee wat jy wil hê. Of die tweede een is, die persoon bring 'n kleurkaart daaraan. Onthou, 'n kleurkaart is 'n visuele hulpmiddel, maar dit kan maklik deur kliënte misverstaan word wat hulle sien. Okay, so as jy hierso kyk,
kleerkort gaan byvoorbeeld so lyk, so jy kom maar in en jy sê jy soek jou hare soos daai prentjie en ek het so semi 'n idee wat jy soek. Ek sien jy's op pad na 'n bruin toe. Of jy bring die huisgenoot of 'n tydskrif daaraan en jy sê ek soek my hare gesny soos hierdie tannie. Okay, dan afsprake maak. Sonder 'n afspraakstelsel sal die besigheid stop. So dit is noodsaaklik dat afsprake akkuraat en stiptelik gemaak word elke keer wat 'n kliënt 'n afspraak maak oor die telefoon of persoonlik. Voordat jy 'n afspraak kan skeduleer, moet jy die dienste beskikbaar ken, hul tydsbereken en relevante koste. Onthou, ons het gesê dis soos as jy na 'n winkel toe gaan en jy sê ek soek asseblief het julle Diet Coke en dan moet die persoon wat daar staan moet weet. Ons het Coke en ons het Pepsi en ons het Fanta en ons het Tab en ons het cream soda. Die persoon moet dit weet. As jy gaan en hulle sê hulle gaan hulle hare kom kleur, dan moet jy omtrent weet kleur dit vat 20 minute om dit in te sit, dit moet 45 minute op jou hare bly, dan moet jy dit afspoel, dan moet jy dit blaas, dan moet jy dit mooi maak. So dis omtrent 2 tot 3 ure, jy moet dit vooraf weet. En dan moet jy, as die persoon ook vra, omtrent weet wat dit kos. So 'n was en blaas is R100, kort hare kleur is R200, langer hare kleur is R300 en baie lang hare is R500. Jy moet sulke goed weet, want as daai persoon jou bel, gaan jy nie heeltyd sê, ek kyk gaan, dan sit jy die telefoon neer en dan gaan jy nog aan nie. Dan beantwoord die telefoon deur basiese etikette te gebruik. Beantwoord die telefoon dadelik. Hy kan 1 of 2 keer lui, maar hy gaan nie 10 keer lui voordat jy nou lus is om die telefoon te antwoord nie. Dan hê 'n aangename toon, die kliënt kan nie by oor die telefoon aanvoel. Ons het gesê, as jy daai telefoon antwoord, dan smile jy. Al kan die persoon jou nie sien nie, jy klink sommer net vriendeliker as jy glimlag. Dan jy groet die kliënt op 'n professionele wyse, jy noem die naam van die salon, vermy slang taal, praat hoorbaar en duidelik, vermy eet of drink terwyl jy op die foon is, vermy skree om 'n personele te roep, plaas eerder die ontvanger neer en gaan na die personele. So in plaas van, onthou julle, ons het gesê, jy staan hierso en dan skree jy vir jou ma daai kant. So in plaas daarvan, staan jy op, jy gaan hoor, jy kom terug en jy praat weer oor die telefoon. Hou gesprekke tot 'n minimum om te verhoed dat die foon beset is. Herhaal die afspraak en diens en beëindig die oproep met dankie. Maak seker wanneer die bespreking gemaak word dat jy die inligting akkuraat en duidelik aanteken en dat jy alle faktore in ag neem. So op jou afspraakboek moet daar die datum en die tyd wees, watter diens is benodig, 'n kleur, 'n sny, 'n blaas, wat se stileerder gaan daar wees, gaan dit Bianca of Sunny of Albert, wie gaan die hare doen, dan die kliënt se naam, en die kliënt se kontakbesonderhede, want as jy 'n krisis het daai dag, wil jy daai kliënt kan bel en vir kan sê, "Sjoe mevrou, ons het nie krag nie, kan ons dalk 'n ander dag dit skuif," of jy moet daai persoon kan bel in 'n noodgeval. Dan verskillende tipe betalings. Wanneer die haarkapperdienste voltooi is en die kliënt tevrede is met die resultaat, is die laaste ding wat plaasvind voordat die salon verlaat word, die betaling. Onthou, die tannie wat by die ontvangs is, doen gewoonlik die betaling. Die betaling word gemaak en in 'n elektroniese of gerekenariseerde kas gehou. Wat het jy nodig by die ontvang? So jy het 'n sakrekenaar nodig, calculator, om net vinnig ietsiekie op te tel. Dan het jy daai bewerkrolle nodig. Jy het 'n kredietkaart toerusting nodig, enigietsie wat met 'n kredietkaart, 'n pen of 'n chip of die dingetjie wat hom moet laai, en dan kontantvloei. So as jy uit 'n til uitwerk en jy het 100 rand note en 50, dan moet jy ook klein geld hê, want jy moet daai persoon kan klein geld gee. So hierdie is maar fotootjies van wat jy omtrent nodig het.
Dan metodes van betaling, jy kan kontant betaal, of jy kan 'n cheque, maar onthou cheques word nie meer gebruik nie, maar daar is 'n voorbeeld van hoe die cheque lyk, en dan maar die veiligste opsie is 'n kaartbetaling. Of jy kan deur jou selfoon 'n elektroniese betaling ook doen. Dan twee tipes kaarte. Al wat jy omtrent hierso moet weet is wat se kaarte daar is. So die eerste een wat jy het is 'n debietkaart en die ander een is 'n kredietkaart. OK, dan kom ons by die anatomie van hare en vel. So jy, oukies, hierdie haar anatomie leer jy tot in jaar 4, so hoe vinnig jy dit leer ken, hoe beter. OK, so as jy nou na jou haar kyk, jy gaan dit glad nie kan sien nie. Onthou jou haar is piep klein en hierdie is nou super ingezoom. Maar onthou altyd die cuticle, die cuticula in Afrikaans is die buitekant van jou hare. Dis daai wat so skibbietjies lyk wat oopmaak en toemaak as jy shampoo en conditioner. Dan die middeldeel, die deeltjie daarna is die cortex, dis die deel daarso. En dan die medulla is daai klein deeltjie in die binnekant. OK, so die cuticle of die cuticula is die buitenste laag kleurlose selle wat die beskermende oppervlak van die hare vorm en lyk soos teels van 'n dak. So onthou die enetjie in my klas, is daai een wat die All-Brown Flakes. Dis die All-Brown Flakes deeltjie. Dan die cortex is die middelste en grootste laag touagtige vesels wat saamgedraai is. Binne hierdie vesels is 'n lang spiraalvormige struktuur wat polypeptiede genoem word. Die medulla is die sentrale innerlike kuns van die hare. Dan moet jy hierdie ook onthou, alfa en beta keratin. Dis hierdie hare wat geshampoo is en gelaat word om natuurlik droog te word, is bekend as alfa keratin of in sy alfa keratin toestand. Wanneer jy hare shampoo en dit dan droog maak in 'n styl wat dit strek, staan dit bekend as beta keratin. Dit sal teruggaan na alfa keratin wanneer die hare bevochtig word deur vog in die lug soos 'n stomende badkamer. OK, so alfa keratin is, ek het nou net my hare gewas, ek los dit net so, ek kam dit dalk en daar gat ek. Beta keratin is as ek dit droog blaas of ek set dit of ek pinkel dit of ek finger wave dit, so ek maak dit droog in 'n styl wat nie natuurlik is nie. Ek gebruik 'n haardroër of 'n ding. Onthou, as jy weer plekke soos 'n badkamer, onthou as jy lekker krulle gemaak het, jy loop in 'n badkamer in waar daar baie stoom is of baie warm is, dan gaan daai krulle weer plat val. OK, dan golfpatroon. Al wat ek hier wil hê moet weet is dat dit reguit, golwend, krullerig of uiters krullerig is. So daar's baie tipes, maar hierdie is omtrent maar die algemeen is. Dan, daar's 2 tipes hare. Die eerste een is velleshare. Onthou, velleshare gaan ek nou vir jou sê ook, maar daar's 'n prentjie, is daai klein baba, dun, fyn klein haartjies wat omtrent oor jou hele lyf is. Dit kom veral by klein babietjies voor. En dan eindhare of terminale hare is jou groot hare wat jy kry hoe ouer jy word. So ek het verduidelik ook vir julle in die klas, op jou bene, toe jy klein was, 'n klein dogtertjie was, jy sulke dun donsies op jou bene gehad, jy hoef nie te geskeer het nie, daai was velleshare. Soos as jy ouer word, hormone kry, groot dogter word daai hare harder, jy moet dit skeer, dit wys, dit het kleur gekry, dit raak swart. Daai is jou terminale hare. OK, so net die definisie hierso, velleshare is kort, fyn, ongepigmenteerde en donserige hare wat op die liggaam verskyn. So ongepigmenteerd beteken, dit het nie regtig kleur in nie, dit is verskynend baie lig. Terminale hare is die lang, growwe, gepigmenteerde hare wat op die kopvel, bene, arms en liggame van mans en wyfies, van vrouens voorkom.
Haargroeipatrone, kyk maar net dit deur, jy kry nie regtig vraag hieroor nie, ek wil net graag jy moet weet wat hier aangaan. So dit is belangrik wanneer hare gevorm en stileer word om die hare se groeipatrone in ag te neem. Haarfollikels groei gewoonlik nie uit die kop teen 'n loodregte 90 grade hoek of in 'n reguit rigting uit die kop uit nie. So die 4 wat ons die meeste mee werk is die weduwee se piek, 'n widow's peak in Engels, 'n cowlick of 'n quilak, 'n dubbelkroon of 'n neck krul. So julle almal weet nou al, jy het al met iemand gewerk wat of 'n kroontjie het of hier agter het hulle 'n krulletjie in hulle nekke of die quilak, daai kuifie wil glad nie plat gaan nie. Hy lyk of die koe jou regtig gelek het, dis waar die naam vandaan kom. Of die hare staan so in die lug dat jy nie 'n mooi kuifie geblaas kry nie. Dan doen 'n kopvel analise. Die eerste ding om te doen wanneer jy 'n haardiens vir 'n kliënt oorweeg, is om seker te maak dat jy die eienskappe van die hare akkuraat beoordeel het. Eienskappe van hare sluit in tekstuur, elastisiteit en porositeit. Tekstuur is hoe dik of dun die hare is. Elastisiteit is die vermoë om gestrek te word en dan terug te keer na sy oorspronklike lengte. En onthou, hare wat nat is, rek baie meer as hare wat droog is. En dan porositeit is die vermoë van hare om vog te absorbeer en dit te behou. So as jy hare in 'n glas met water gooi, sal hy of dryf, of hy staan in die middel rond, of hy sal sink. So party, as hy te veel sink, beteken dit, daai goed gaan in die hare in en eintlik weer dwars uit. As hy boop dryf, beteken dit, daar gaan niks water in nie. So sê maar jy kleur nou, dan gaan daai kleur net aan die buitekant vassit en hy gaan nie binne ingaan en ons wil jy moet binne ingaan. So ons soek eintlik hare wat so bietjie in die middel rond sweef. Baie sterkte, dink aan julle.